Ek is Laurens Conradie, al die pad daar van Edenburg af. Ek is 'n skaapboer en ook 'n seremoniemeester en 'n afslaer. Ek moet eerlik sê, ek was nie heeltemal seker wat om te verwag nie, maar ek het baie meer gekry as wat ek gedink het. Ek moet sê, die action deel in die hele gesprek was fantasties. Ek dink die belangrikste wat ek gehoor het, is dat jou mense met wie jy werk, jou span, is die heel belangrikste. Jy moet daar begin. Ek dink is belangrik om so bietjie buite die boks te dink en nie net uit die geskiedenis uit te leer nie. Jy moet nie dit wat ons gewoond is saam met ons vat nie. Ons moet bietjie anders dink oor mense en anders dink oor goed as net wat ons uit die verlede uitgeleer het. Ek dink mense is bang om kansse te vat. Ons is onseker, die hele ekonomie en alles wat in ons land aangaan. Maar ek dink niks gaan gebeur as ons nie bietjie uit die comfort zone uitkom en bietjie kansse vat nie. Ons sien almal geleenthede, maar ons is te bang om dit aan te gryp. Ek dink is belangrik om of die belangrikste is dalk om my mense op dieselfde bladsy as ek te kry. Ek het nogal gehoor vanmôre van daai van ek is die baas en ek is die skip, en ek dink as die fout is, is die fout ook by jou. En 'n mens moet daai verantwoordelikheid en as jy dit kan aanvaar, die verantwoordelikheid daarvoor, sal jy daar vorentoe gaan.